Terwijl ons er zit, kom ons bid saam. Heere, ons sing hier, ons vesting, ons bron van kraag en van hoop, en ons sê ons wil die loof, Heere, vir alles wat hy vir ons doen. En ons kan nie anders as om net weer eens in diepe afhankelijkheid vir u te kom vandag en te sê, maar Heere, ons wil die loof, want ons besef dat nog een nieuwe levensjaar het gebeur, Heere, en al was 2019 dalk vir ons sleg, of Heere, al dalk goeders wat ons gebeur, moes ons dalk geliefdes aan die dood afstaan, Heere, of Heere, ergere siekte of operatie gaan, of een of ander trauma, Heere, ook daar dier het u ons gedra. En kan ons ook vandag hier so wees en kan ons getuig dat u die God almagtig is. Heer, dat u die hele skepping onderhou en dat u elkeen van ons lewens in stand hou. En ja, Heer, u sê ook vir ons, die beloof ook vir ons, dat selfs al gaan ons die doodskade weer, ook daar is u by ons. Niks kan ons uit die hand uitruk nie. Nie is die dood nie. En daarom kan ons nie anders dan Heer, as om te loof en te prys vandag en te sê, Heer, u is die wonderlike God. Heer, ons wil bely dat ons mens is met sondes en foute. Maar Heer, ons wil ook bely dat U ons verlosser is. En daarom wil ons die loof en prys. Daarom wil ons bid en vra, Heer, dat U ook nou, in die oomblik, ook ons sal stil en rustig maak, Heer. Dat ons sal kalm wees in ons gemoedsrus, in ons harte, in ons gedagtes. Heer, dat dit wat ons dink, en dit wat ons ook hoor, iets sal wees waarna ons luister. Mag het U stem wees, waar ons na gehoorsaam luister vandag. So kom Heer asseblief en breek jyself vir ons die woord op, deur die gees, mag ons gehoorsaam wees Heer, jy mag elke woord vir ons veranderend wees, tot ons levens. Kom Heer Jesus, net die woord, net die gees, net die self is die lig, Heer in duister tye. So kom wees dit vandag ook vir ons, kom breek die woord vir ons op, ons bid het in die naam alleen, Amen. Ons skriflesing van môre, as ek net my PowerPoint kan aankry, dankie, is uit Exodus 3. Ons gaan saam lees van vers 1 tot vers 20, Exodus 3. En dan gaan ons ook saam lees uit Matteus 7 vers 13 tot 14. Exodus 3 is een tekstgedeelte wat so ruim of so rijk is, vol betekenis en klomp dinge is. Dit is een van my gunsteling tekstgedeeltes in die Bybel en ek so opgewonde toe ek sien, ek kon hieroor preek en toe ek begin preek skryf, dus ek nie meer so opgewonde nie, want daar is so baie wat een mens kan sê. En om by die thema te bly van vandag se prediking moet ek een paar dinge uitlaat wat ek graag sou wil gesê het. Maar dit is die tekstgedeelte waar God vir Moses roep. Dit is die tekstgedeelte waar Moses sy roeping kry by die Goeie Vader. En dit spreek boekdele ook in elkeen van ons lewens. Dit is die tekst wat vir ons iets sê van God wat teenwoordig is in ons lewens. En as ons hierdie tekst regtig waar mooi lees, en ons verstaan wat hier aan die gang is, wat hier gebeur, wat God werkelijk word doen, dan sal ons nou ons skoene uittrek. So as jy wil, trek jou skoene uit, moet nie skaam wees of bang wees nie, want jy staan op heilige grond. Niemand hier by die kerk is vandag nie, of op heilige plek is, want jy is 'n kerkgebou nie, of moet ons besig is met die dinge van die Here nie, jy staan op heilige grond, want God is self teenwoordig vandag hierso, en hy is wakkie saak waar jy jyself gaan bevind vandag nie, hy gaan daar ook teenwoordig wees. So, voor ons begin lees, as jy jou skoene wil uittrek, trek jou skoene uit, want ons staan op heilige gewyde grond. So die wat nog soek, Exodus 3, waar God homself aan Moses openbaar, in my Bybel op bladsy 69, ons gaan saam lees vanaf vers 1. Dit saam, vanaf vers 1. Toe ek kry net warm, jy hoef nie jylik baiekies uit te trek nie, is net ek wat warm kry. God openbaar hom aan Moses. Moses het die klein vee van sy skoonpa Jethro, een priester van Midian, opgepas. Hy het die klein vee diep die woestijn ingejaag, tot hy by Horeb, die berg van God, gekom het.
Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, "Skus. Ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie?" Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos. "Moses, Moses." En hy antwoord, "Hier is ek." Vir die wat laas jaar in die kerk was toe ek gepreek het, daai Hebreëse woord is hineni, wat beteken hier is ek. En dit is een van die eerste kere waar dit in die Bybel voorkom, wat iemand antwoord, "Maar hier is ek, Here." Die Here sê toe vir hom, "Moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond." Hoekom? Moses het vir 40 jaar deur hierdie woestyngebied geloop, daai skape, daai vee van sy skoonpa rondgejaag in daai woestyngebied. Hoekom is hierdie grond nou ewe skielik gewyde grond, nou heilige grond? Is dit om die vuur uit die bos uitbrand, die bos nie uitbrand nie? Of is dit omdat Moses vir die eerste keer in 40 jaar God se teenwoordigheid ervaar? Maar die eerste keer in 40 jaar nie gejaagd is nie, nie besig is nie, waar hy eintlik besig is om rustig te kan wees van so aard dat God met hom kan praat en dat hy in God se teenwoordigheid hom van so aard stel dat hy God se stem kan hoor. En daarom besef hy, maar God is hier teenwoordig en daarom moet hy sy skoene aantrek. Want God is teenwoordig. Daarom is hierdie grond gewyde grond. Nie wat God sy vingers geklap het in 'n gewyde grond ewe skielik gemaak het, maar is nog altyd gewyde grond gewees. Dit word nou gewyde grond, want Moses besef, God is hier teenwoordig. Kom ons lees verder. Verder sê, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. So God sê vir hom wie hy is. Hy is die almagtige God van sy voorvaders. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawerdrywers gehoor. En ek het hulle leiding ter harte geneem. Daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van Egipte te bevry. Hoor mooi, God het afgekom. Hy het afgekom, hy is teenwoordig, hy is by sy mense. En om hulle daarvan te laat trek na 'n goeie en uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dis die land van die Kanaaniete, Hittiete, Amoriete, Ferisiete, Hewiete en Jebusiete. Die noodkrete van Israeliete het my bereik en ek het ook aanskou hoe Egipte hulle verdruk. God sê hy hoor die noodkrete van sy mense. Hy hoor as ons by hom kla, as ons by hom huil, as ons by hom pleit, as ons by hom smeek. Hy hoor dit. Dis nie vir niks nie, hy hoor dit. En op sy tyd, sy plek, sal iets daaraan doen. En dis nou sy tyd en sy plek om iets daaraan te doen vir hierdie Israeliete. Toe sê Moses vir God, dis nou so typies ons as mens, nie, wie is ek dat ek by die farao se waag, dit by die farao se waag en dat ek die Israeliete uit Egipte se bevry? Hy vraagteken homself nog voordat hy ordentlik nagedink het oor wat God vir hom sê. God het Moses geantwoord, ek sal by jou wees en die bewys dat ek jou gestuur het sal dit wees wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal julle my by hierdie berg aanbid. Baie verskonings maak ons nie, 2020 klaar begin. Klaar, al die voorneme is by die deur uit, Ons wil gewig verloor, ophou dit en dat, en ons klaar, vergeet alweer daarvan, Ons maak so baie verskonings. En die Here gee vir ons die antwoord. Hy sê, hierso, dis wat jy gaan doen, dis wat jy moet doen. Maar gaan ons aan. Daarna sê Moses vir God, volgende verskoning, sê nou maar, ek kom Israeliet en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur, en hulle vra vir my, wat is sy naam, wat moet ek dan vir hulle sê? Nog een verskoning, en hier is een van die mooiste dele in die Bybel, wat God homself openbaar. Hoor wat sê hy hierso? Hy sê, toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir Israeliete sê, ek is het my na julle toe gestuur. Nou, ons vertaal het nou hier so in die tekst, dat as ek is wat ek is, of ek is, maar eindelijk, recht die Bybel word vertaal as Here. Die Hebreëse woord is Yahweh, en hy spel het I-H-W-H. Die antieke rabbies het geglo, dat hierdie naam van God is so heilig, dat jy dit nie kan uitspreek nie. Dat jy sal godslasterlik wees as jy die Here se naam uitspreek, hierdie spesifieke naam wat vir God gegee word, wat Yahweh is. Hulle het geglo dat dit wel die asemhalingsklanke was.
Dat wanneer je asemhaal, is je eigenlijk bezig om Godse naam uit te spreken. Want die Hebreeuwse taal het niet vokale gehad, nie, het het net consonante gehad. So hulle moest zelf die vokale inzet. Dus ik kom echt zo goed in die Hebreeuws was, want ik het gesukkel al meer. Maar hulle sê het spel, soos H, het is H, I, H, V, H, in hoofletters. In de Engelse Bijbel sal die woord Lord verskyn in hoofletters. Maar hulle het gesê, is asemhalingsklank, so hulle het gesê, het uitgesprek het as, Jo, He, Va, He. Hulle het geglo, die klanke van asemhaling, is die woord, of die naamwoord, van God, vir Here. So hulle glo, dat as jy asemhaal, of soos wat jy asemhaal, is jy eindelijk bezig om Godse naam uit te spreek, elke keer wat jy asemhaal. So of jy nou ateïs is, en of jy in die Here glo of nie, sonder dat jy dit weet, sonder dat jy dit besef, net deur asem te haal, is jy eindelijk bezig om Godse naam uit te spreek. Laat God vir Moses, vir sê, sê maar, al wil jy nie hierdie goeie sê en doen nie, die blote feit dat jy asemhaal, is jy bezig om te herken dat ek daar is, dat ek God is. En dis die God wat jy vir hulle moet sê, die God wat vir hulle lewe gegee het, die God wat vir hulle self die asem gegee het, wat hulle inasem en uitasem, want die Hebreeuse woord vir asem is ruach, en is dieselfde vir gees of vir asem. En God het in Aram ingeblaas, en daarom het Aram gelewe. God sê vir Moses, dit is die God wat jou na hulle toe stuur, dieselfde God wat vir hulle lewe gee, wat vir hulle asem gee, dit is die God vir wie hy sê, vir wie hy hulle moet sê, wat jou na hulle toe gestuur het. Ek is, het my na julle toe gestuur. Verder sê God vir Moses, jy moet ook nog vir Israelite sê, die Here die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, het my na julle toe gestuur, en dit is ewig my naam, dit is die naam waarmee ek aangeroep moet word, van geslag tot geslag. Ga roep na die leiders van Israel, by mekaar en sê vir hulle, die Here die God van julle voorvaders, die God van Abraham, Isaac en Jacob, het aan my verskyn en gesê, ek weet van julle, weer eens bevestig God, ek weet van jou, ek weet wie jy is, en ek weet ook wat aan jou gedoen word in Egypte. Ken jou omstandighede, ek weet alles van jou, ek ken het, ek is daar, ek is by jou, ek weet het. En ek het besluit om julle te laat wegtrek uit die ellende van Egypte, na die land van die Kanaaniete, Jetiete, Amoriete, Ferezite, Jewiete en Jebusiete, na die land wat oorloop van melk en honing. Die leiers van Israel sal na jou luister, en dan moet jy en hulle na die Egyptiese koning toe gaan en vir hom sê, die Here die God van die Hebreërs het hom aan ons geopenbaar. Laat ons asseblief drie dagreise ver die woestijn intrek om vir ons God die Here offer te bring. Ek weet die Egyptiese koning, jylle nie sal het gaan nie, selfs nie onder dwang nie. Dan sal ek my hand uitsteek in Egypte tuister met wonderdade, wat ek in hom sal doen. Eerst daarna sal die farao hulle laat gaan. Net tot sover. Ons skrif gedeelte verder vandag. Jullie gaan volgende week verder hoor oor Moses' verskoning, so wat God precies gedoen het daar in Exodus 4 verder. Matteus 13, 7 vers 13 is een baie kende tekstgedeelte. Het praat van die twee paaie. Jesus sê daar, gaan die nou poort in. Die poort wat by die verderf lei is wyd en die pad daarin breed. En die wat daardeur ingaan is baie. Maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarin is smal. En die wat het kry, is min. Tot sover ons skrifgedeeltes vanmorgen. En as jy nog steeds nie glo in God se teenwoordigheid, of jy skoene uitgetrek het, nie hoop ek daar die tekstgedeelte het vir jou aangeraak, vir jy gesê, maar soos jy asemhaal, is God met jou. Dis die bewys dat God met jou is, die feit dat jy asemhaal. Maar die lewe is vol keuses. Elke dag maak ons keuses. Die blote feit dat jy vandag hierso is, moes jy klomp keuses gemaak het. Jy moes besluit het, hoe laat staan ek op vandag? Jy moes besluit het, watse klere gaan ek aantrek? Watse route gaan ek vat om vandag by die kerk uit te kom? Gaan ek eet? Gaan ek bad of stort? Wat een van die twee gaan ek doen? Gaan ek nie een van die twee doen vandag nie? So jy moes keuses gemaak het, bepaalde keuses, om vandag hier by die kerk uit te kan kom. En elke dag word ons geconfronteer met keuses. Partij van die keuses wat ons maak het klein of selfs dalk geen impak op ons levens nie. Soos wat ons aantrek of wat ons moet eet vandag, dit nie eintlik impak op ons leven nie. Maar dan is daar keuses wat ons maak, wat 'n groot en 'n beduidende impak het op ons levens. Jong paarkie wat moet besluit, wil hulle kinders hê in vandag se samelewing? Is dit te gevaarlik, is die moeite waard nog? Wat gaan aan? Jong mense wat moet besluit, wat hulle wil gaan studeer, wat sy werk hulle wil gaan aanpak, ouer mense wat besluit wanneer hulle wil aftree, waar hulle wil aftree, hoe hulle wil aftree, kan hulle aftree,
Dis keuses wat een beduidende impact maak op ons levens. Maar voor al die keuses wat ons moet maak, is die belangrijkste keuse zeker voor Jesus en voor sy koninkrijk. Dus die uiteindelijke keuze wat je bestemming tot in eeuwigheid gaan bepalen, is die keuze of je voor Jesus kies of niet. En al die andere belangrijke keuzes wat je in je leven gaan maak, gaan bepaald worden door die één keuze wat je moet maak. So in ons leven kom ons gereeld bij een vurk in die pad van die leven. Ons ontstaan bij kruispaaie waar daar twee tekens is. Een teken wat wijst naar Jesus en die eeuwige leven, en een ander teken wat wijst naar die eeuwige dood, die eeuwige hel. En elkeen van ons sal daar die keuse moet maak. Een van daar die twee richtings moet ons kies. Dit is juist wat Matteus 7 vers 13 vir ons sê. Ons moet kies tussen een van die twee paaie, wat so contrasterend van mekaar is. Wat pad sal jy kies? Wat keuse of besluitneming is dit wat jy gaan doen? Want keuse is die kernwoord in Jesus' tekstgedeelte. Hy sê, jy gaan moet een keuse maak in jou leven ergens. En selfs al kies jy nie direct nie, is jy indirect bezig om een keuse te maak. So leven gaan oor keuses. En die leven gaan oor die vrijheid om daar die keuses te maak. Want God is so lief vir ons, dat hy nie daar die gave of daar die vaardigheid van ons al weggeneem het, om self te kan kies nie. God stuur die mense help toe nie. Ons kies om soontoe te gaan deur die manier hoe ons reageer op Godse liefde, op Godse genade, op Godse verlossing deur Jesus Christus. In Deuteronomium 30 het God vir Moses gesê om vir die mense te vertel dat hulle moet kies wie hulle wil dien. En God het gesê as hulle hom kies, dan sal hulle lewe as hulle gehoorsaam is aan hom. Joshua 24, daar bekende tekstgedeelte vers 15, toe hy die beloofde land ingaan, het hy weer eens vir die volk gesê, op daardie dag moet hulle kies of hulle die Here wil dien of nie. En so ook toe Elia en die Baal profete, toe hy hulle aangevat het, het hy weer eens vir die volk gesê, hulle moet kies wie hulle wil volg, God of vir Baal. Maar God het nooit mense geforceer om hom te volg nie. Hy gee ons die keuse. Die vraag is, wanneer jy by die kruispad van geloof kom, watter pad gaan jy kies? Want ons allemaal is op pad. Ons is gebore om op pad te wees. Dit is die pad van die lewe. En daar is baie stopplekke op die pad. En van die stopplekke is goeie stopplekke, rusplekke, waar ons rus in Godse teenwoordigheid, en van het is slechte stoppe in ons levens. En op verskillende plekke op ons levensreis kom ons by kruispaaie uit. Ons kom by die intersecties wat gemerk is deur die kruis van Jesus Christus. Plekke van een ewigheidskeuse. By die kruispad deel die pad op in twee. En ons het die keuse om op die breed pad te bly, wat lei naar die ewige hel, of ons het die keuse om af te klim daarvan af, op die nou pad, wat lei naar die ewige lewe toe. Maar die keuse wat ons maak by die kruispad, hou net gevolge in vir ons reis nie, maar meer belangrik, dit bepaal ook jou finale bestemming. As jy nie vandag vir Jesus kies, nie gaan morgen al gryt gaan met jou. Maar die eindbestemming gaan nie so wonderlik wees nie. Watter pad is jy? As jy hier vanochtend is, hier in die kerk, dan is dit nog een kruispad oomblik vir jou. Dit is nog een kruispad geleentheid wat jy ontvang. Wat gaan jy doen? Watter pad gaan jy kies? Is jy hier in 2020 nog op die breed pad, wat lei naar die ewige dood toe? Of het jou reeds kies om op die nou pad te klim, wat lei naar die ewige lewe? Weet jy dat jou finale bestemming verseker die hemel gaan wees? Of het jy Godse tekens, wat hy, sy brandende braambosse, wat hy veel langs die pad gewys het, het jy het geïgnoreer? Rafel jou leven uit op die breed pad door ewige hel? Lewe jy roekeloos met Godse genade, met Godse liefde vir jou? Lewe jy roekeloos met die levenspad waarop jy is? Jesus sê, die pad wat na die verderf lei is wyd, en die pad daarin is breed, die wat deurgaan is baie. Dat jy is, as dit die pad is waarop jy vandag is, of dalk elke dag van jou leven, dan moet jy nou luister. Dan moet jy nou focus, en nie weer jou rug draai op die kruis nie. Want Jesus het 'n tydelike padblokkade opgesit, gesê, wow, voor jy verder aangaan met 2020, voor jy verder aangaan met jou leven hierdie jaar, stop so bietjie, wag so bietjie.
Hij heeft een brandende braambos voor jou aangesteek om jou aandacht te krijgen. Hij beduie voor jou om te stoppen. Hij heeft die kruis wijs voor jou die richting wat je moet volgen. Moet niet hierdie oomblik misloop nie. Moet niet voorbij die kruis wat in die middel van die pad voor jou staan wegrij nie, waar die Heere jou roep en vandaag met jou wil praat nie. Moet nie Moses op jezelf trek nie. Hoe baie in jou leven het jy voorbij brandende braambosse geloop, wat God je aandacht probeer kry het, of jy probeer sê het stop, ek wil met jou praat, maar omdat jy so bezig is, so gejaagd te leven het, of wat het ook al is wat jou rede is, mis jy die kere wat God met jou wil praat, en so mis jy die kruispaaie, jy kies die verkeerde pad om te loop, want jy hoor nie Godse stem nie. Maar wanneer laas het jy stil geword en Godse teenwoordigheid jou skoene uitgetrek en net gewees? Want God wil weer vir jou die geleentheid gee vandag en elke dag van jou leven. Ek glo dat God is so lief vir ons, dat daar ontelbare oomblikke was, wat hy probeer het om jou aandag te kry. Weet, hy sê stop, kom rus in my teenwoordigheid. Ek kan nie vir jou sê hoeveel keer dit is nie, maar ek weet, God is toegewijd om ons te bereik met die goeie nuus dat daar vir ons een verlosser is. Dat ons sondes vergewe is. Maak nie saak hoe baie dit is nie, want sy sien het aan die kruis gesterf vir ons sondeskuld, en hy is passievol oor ons. En soos wat Johannes 3 vers 16 ons leer, hy sal nie dat een van sy kinders verlore gaan nie. God loop dagelijks saam met ons op ons levenspad, levenslang. Maar dit is wat ons doen met daardie kennis van die kruis, wat maak wat in ons levens gaan gebeur. Vir baie van ons vandag hier, en daar het tyd gekom dat jy nagedink het oor jou lewe, oor die sin van jou lewe, oor die doel van jou lewe, oor die ewigheid. En dat het jou gelei op 'n soektocht, wat tot op einde gekom het by 'n kruispad. Miskien was het gewees by die kerk, by 'n eredienst, by 'n jeugkamp, miskien is het al gewees deur 'n vriend of 'n familielid of deur jou buurman of dalk deur kursus wat jy bygeloop het, bygewoon het. Maar jy soek toch tot einde gekom, want jy het gevind waarom jy gesoek het. Jy het Jesus Christus gekry as jou verlosser. En daar vind jy jouself nou op pad, jou hand in die deurboorde hand, saam op pad, naar die ewigheid toe. Is dit nie wonderlik nie? Miskien moet jy nog die kruispad in jou leven vind. Die wonderlike nuus is, God sal jou nie los nie, want hy soek jou erg. Die kruis wys dat God eerder sy seun sal laat sterf, sodat hy saam met jou kan wees. Hy sê eerder sy seun laat sterf sonder, of eerder as om sonder jou te lewe. Maar hy sal jou nie forceer om te kies nie. Die opsie is joune, die besluit is joune. En selfs al soek jy nie vir God nie, hy hou nooit op om jou te soek nie. Hy hou nooit op om jou aandag te probeer kry nie. Hy steek elke dag brandende braambosse op om jou aandag te kry, want hy wil met jou praat. Vra maar vir Moses. Maar wat gaan jou verskonings wees? En hy by hierdie kruispad kom, waar God jou roep. Die lewe is soos mis vir die son, is een oomblik hier en die volgende oomblik is het weg. Soos met Moses, praat God om jou aandag te kry, moet nie een fout maak nie. Kruispad oomblikke is goddelike oomblikke, dis heilige oomblikke, dis roepings oomblikke. Maar dan moet jy kies. Dit gebeur juist wanneer dit vir jou voel asof jou lewe vaszit in 'n verkeersopeenhoping. Dis honderde dinge wat rondom jou aangaan, die geraas van die samelewing, dis druk van die werk, dis spanning in jou finansies, Dis die drama in die familie wat so 7de laanse seepie net nooit ophou nie. Dis die gekarring van jou kinders aan jou, of dalk is die gekarring van jou ouders, dat jy beter keuses in jou leven moet maak, of dat jy probeer in die richting indruk wat jy nie dalk wil wees nie. Wat GPS dan nie, systeem wat vir jou lei na al die afdraaipaadjies toe wat verkeerd is, en dan skielik, as jy weer oor uitvee, dan is dit reg voor jou, in die middel van die pad, die kruis. Jesus se kruis. Rubus Sanctus. Met ander woorde, 'n brandende braambos. God roep na jou. Jesus roep na jou en hy sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Ek het gekom om vir julle lewe te gee. Dis die alternatief wat Jesus vir ons kom gee, en al wat jy hoef te doen is om dit te vat.
Maar weer eens, die keuze is joune om een nieuwe leven te leven, vrij van zonde, vrij van die dood. Of jy kan weer eens een Moses op jezelf trekken en allerhande verskonings maak hierdie jaar. Is te bezig. Te veel huiswerk. Maar God, ek is niet goed genoeg nie. Of ek het te veel zonde. Ek kan nie vir julle sê, hoe baie graad 8 kinders het ek hierdie laaste week gesien, wat op hulle vraelys hierdie goed geskryf het. Hulle kan nie hemel toe gaan nie, want hulle is nie goed genoeg nie. Of hulle te veel zonde. Dan wil my hart breek, want hulle verstaan nie Godse liefde en genade vir hulle ook nie. Mense wat sê, ek kan hierdie leefstijl vir my opoffer nie. Of ek het die reputatie, of ek het nog nie alles bereik in my leven nie. So wacht nog so bietjie vir my. Weet jy wat is die malding van hierdie? Hoe meer ons as Moses probeer verskonings maak, hoe meer soek God ons, hoe meer jaag hy ons na, want hy is lief vir ons. Sy liefde is groter as jou sonde. Sy liefde is groter as jou verskonings. So hoekom probeer ons onsself nog bluf? Gaan vra maar vir Moses. Ten spyte van al sy verskonings, en vir Moses was het ook geldige verskonings gewees, het God vir Moses nie net daar gelos nie. Elke keer as hy verskoning het, elke keer as hy redekie wil gee, dan gee God vir my antwoord tot sy probleem. So Moses' kruispad was eintlik makkelijk gewees, is nie so moeilik gewees nie. Hy is dom gewees het, as hy nie vir God gekies het nie. So jy kan verskonings maak, soveel as wat jy wil, en jy kan selfs dink, maar jy het 'n geldige verskoning. Maar God gaan nie op jou opgee nie. Hy gaan jou najaag, hy soek jou, hy is lief vir jou. En as jy nog nie het, nie gaan jy ergens in jou leven by 'n kruispad kom, waar jy gaan moet kies. Daar waar God jou roep. Gaan jy luister? Gaan jy gehoorsaam wees? Gaan jy die Here se stem hoor? Het is makkelijk. Maar is ook nie so eenvoudig en makkelijk nie. Moses moes een baie harde pad gestap het. Al was daar een hele volk saam met hom gewees, het Moses alleenige pad gestap met niemand langsom nie. Maar God was die hele tyd by Moses. En Moses het die teenwoordigheid van God aangevoel. Hy het wonderwerk in Godse naam gedoen. Soos wat hy die volk uit slavernij uit bevry het. Verseker het Moses baie kruispaai in die woestijn ervaar. Maar God was sigbaar. Hy was geestelik by Moses elke dag. En wat was die resultaat van Moses' kruispad keuse? Hy het die hele volk gelei uit slavernij uit. Die hele volk uit die mense geskiedenis verander. Omdat Moses by die kruispad gehoorsaam was om te stop, om Godse stem te hoor en te sê, ja Here, ek kies vir u. Maar op 'n persoonlike vlak kon hy nie eens ingedink het nie. Nie eens een van ons kan het indink nie. Wat het met hom gebeur? Hy is die enigste persoon wat God sy heilige verskyning gesien het. God het hom op die heilige verskyning openbaar aan Moses. Hy het die agterkant van God gesien en Moses was genoem 'n vriend van God. Dit is die resultaat van die keuse wat hy by sy kruispad in sy lewe gemaak het. En vandag weet ons, deur dit wat Jesus vir ons gedoen het, kan ons ook sy vriende wees, sy broers wees, en sy susters wees, en hy sê, allemaal wat die wil van my vader noem, hulle is my familie. Maar dan moet jy die keuse maak vir God. En is die beautiful deel, van toe Moses vir God gekies het, is dat God altyd vir Moses die nodige leiding gegee het. In die dag was raai, in die nacht was raai vier kolom, in die dag was het een wolk gewees. Dis hoe God vir Israel leiding gegee dagliks. En toch het hy afgewandel op die breedpad waarvan Jesus praat. Hoekom? Hoekom? Wat is die rede? Is omdat hy brandende braambosse van God reg rondom hulle geïgnoreer het die hele tyd, nie God se stem gehoor het nie, nie Moses se leiding aanvaar het nie. Moses wou leer van God se wee, want hy het hierdie self ervaar, hy het gesien wat gebeur, as jy by kruispad kom in jou leven, en jy kies vir God. Maar hierdie volk was nou maar eenmaal net hardkoppig gewees. Wat vir hart verskeerend is van Israel in die woestijn, is die feit dat God was hulle gids.
God het hulle gelei en nog steeds het hulle gekla. Nog steeds het hulle God verloon. Nee, wat is beter om die pad te ken wat jy moet vat of om iemand te hê wat jou leer van die regte pad en wat die regte pad vir jou wys? Ons as mense honger vir die leiding. Ons soek die regte rigting. Ons is 'n swerwers in die woestyn wat sê, Here, wys vir ons die weg. Maar Here doen soveel meer vir ons as net om vir ons te wys. Hy gee vir ons Jesus. Jesus wat die weg en die waarheid en die lewe is. En dan nog meer as dit, om seker te maak ons verdwaal nie, of ons gaan nie weer van die pad af nie, gee hy vir ons sy Heilige Gees, hy gee vir ons sy gids, hy gee vir ons die voorspraak, die gees wat as 'n gids vir ons optree. God gee vir ons sy teenwoordigheid. Hy wil nie net vir jou leiding gee nie, God wil jou eie persoonlike gids wees op jou lewenspad. Hy wil saam met jou die pad stap, hy wil saam met jou wees op jou pad. Ons allemaal soek leiding. Maar God gee vir ons soveel meer, hy gee vir ons die beste, hy gee vir ons homself. En dit kan net gebeur, as jy vir God kies, en in 'n verhouding met hom staan. Om gelei te word deur God is deel van ons verhouding met hom. Op aarde het God leer loop, teen menspas, teen ons spoed, en hy loop saam met ons, elke tree van die pad, elke dag. En het was hierdie teenwoordigheid, hierdie verhouding, en hierdie mense slakke pas, wat Moses ervaar het, toe hy by die kruispad die keuse gemaak het vir God. Hy was 'n man, wat 'n regte ontmoeting met die Here gehad het. Sy verhouding met God het vir hom leiding en rigting gegee, wat hy nodig gehad het. Daarom kon Moses hierdie dinge doen, al was het nie altyd maklik nie. Hoe baie van julle was al in ongeluk gewees? Dis een van die slegste gevoelens wat een mens kan ervaar. Ek was al in 1 of 2 ongelukke gewees en ek weet, vir daar lang kon ek nie oor myself kom en myself verskriklik jammer gekry. En ek kan nie onthou hoeveel keer ek in daai tyd vir myself gesê het, as ek maar net geluister het van my pa, as ek maar net bietjie stadiger gery het, as ek maar net bietjie wakkerder was daai dag, as ek maar net. Partykeer kom ons by die kruispad in ons lewens per ongeluk. Iets traumaties gebeur met ons, 'n geliefde moet ons afstaan in die dood, of is 'n ongeluk wat jou lewe vir jou ruk, of jy word afgedank van jou werk, of jy word gediagnoseer met een of ander erge siekte, of een of ander sonde of 'n fout van jou verlede haal jou in. Ons almal was al daar. Ons hoop is, dis een droom waarvan ons gaan wakker word, maar dit gebeur nie, want ons is reeds wakker. Dis dalk die slegste of dalk die laagste oomblik in jou lewe. En dan kom ons by die kruispad. Jesus is daar. En hy gee vir jou hoop en hy gee vir jou bemoediging. Hy is nie daar om die ongeluk, of die siekte, of selfs die dood, of die sonde te keer nie, maar hy is daar met vergifnis, om jou sterker, beter te maak, om jou sondeskuld weg te vat, om vir jou te wys hoe lyk het aan die ander kant van 'n lewe, by die kruispad saam met hom. Party mense aanvaar vir Jesus, die pad is hard, en is moeilik in die begin, maar het raak beter, want jy weet, jy stap nie meer die pad alleen nie. Party mense aanvaar Jesus net tydelik. Dis al mense wat 'n loopgraaf gebedjie opsê van Here, as U my net help, dan sal ek dit, dan sal ek dat vir U. Net om later vir Jesus te verwerp wanneer die ergste van die storm verby is in hulle lewens. Ander mense verwerp vir God geheel en al wanneer hulle by 'n kruispad kom. En hulle gaan selfs so ver as om vir God die skuld te gee vir hulle eie swak keuses. Die slegste deel van my ongeluk was al die skade, om net te kyk, om te sien al die skade wat in die kar aangerig is, en om heeltyd te sê, as ek maar net dat, die slegste deel van om die ewigheid in te gaan sonder God, is om te leef in die ewige hel, en oor te dink, as ek maar net vir God gekies het. As ek maar net daai dag gehoorsaam was, toe die Here my geroep het. As ek maar net ja vir hom gesê het.
as ek maar net. Jy is by kruispad in jou lewe. Wat gaan jy doen? Wat is jou keuse? Jy dink van 'n kruispad as jy kan dit nie keer nie. Jy kan nie om dit gaan nie, jy kan nie oor dit gaan nie, jy kan nie deur dit gaan nie. Jy kan dit ignoreer, maar eventueel sal dit jou voor jou wees en jy moet dit in die gesig staar en jy sal moet kies. En die keuse wat jy moet maak, hang van jouself af. Onthou, daar is nie U-turns in die hemel nie. Jy kan in die hemel terugdraai of omkeer nie. Jy kan in die hel terugdraai of omkeer nie. Hier in 2020 staan ons weer by een kruispad. God is reg om die pad saam met jou weer eens te stap. Hy steek oral brandende braambosse aan om jou aandag te trek of te sê, rus hier in my. Kry nuwe krag. Kies reg. Kies mooi. Dit is in jou hande. Mag God jou seën op jou reis. Wanneer jy by die kruispad kom hierdie jaar, mag jy sy stem hoor. Mag jy gehoorsaam wees. En mag jy vir God kies. Amen. Here, dankie dat ons weet, U is die ewige Vader, wie se liefde en genade nooit tot einde kom nie. Here, U is lief vir ons nes ons is. En Here, U roep ons elke dag. U gebruik so baie dinge, Here, om ons aandag te trek. Here, dat ons moet kom stil word by U. Dat ons weer krag kan kry by U, weer leiding kan kry, Here, dat ons in U voetspore kan volg, Here, dat ons so naby in U voetspore volg, dat U voete stof opskop op ons klere. Maar Here, ons is so besig, ons is so geneig om te verval in slegte gewoontes of routines, Here, dat ons vergeet om stil te word by U. As individue, as gesinne, as 'n geloofsfamilie. Here, ons wil nie net op 'n Sondag by mekaar kom en die naam groot maak en die aanbid en die loof en die prys en stil word. Here, ons wil elke dag vir ons lewens te doen. Ons wil elke dag kaalvoet loop, Here, want ons wil besef en weet en getuig deur ons lewens dat ons in U teenwoordigheid is en dat die grond waarop ons staan heilig is, want U is in ons en U is met ons. En daarom leef ons as heilige wesens voor U en voor mekaar. Here, soos wat ons asemhaal, is ons besig om te bely dat U die Here is. Dat U die Here is van ons lewens. En daarom, Here, met elke asemhaling wat ons hierdie jaar gaan neem, mag dit so wees dat U daardeur verheerlik word. Mag dit so wees dat U naam daardeur verkondig word, Here. Maar nie net deur dit wat ons sê nie, maar ook deur dit wat ons doen. Ons wil bid, Here, dat U vir ons as 'n geloofsfamilie sal styf vashou hierdie jaar, dat ons nader aan mekaar sal beweeg, dat ons mekaar sal vas en mekaar sal optel, mekaar leiding sal gee, Here, mekaar sal ondersteun en sal kan help en sal kan bemoedig, Here, wanneer ons daai keuses moet maak, wanneer ons op die kruispaaie kom. En wanneer ons die verkeerde keuses maak, Here, dat ons mekaar nie sal pak slaag gee of mekaar sal met klippe gooi nie, maar as mekaar in liefde sal opbeer, mekaar sal vermaans wat U dit gedoen het om ons die beste voorbeeld was. Mekaar sal ondersteun, mekaar sal help, Here. Dat ons allemaal weer op die nou pad kom. Die pad wat vir elkeen van ons beskore is. Maar wat U vir ons vra, kies net. Daarom bid ons vir die leiding, ons bid vir die krag. Dat ons daar die regte keuses sal maak. Here, mag ons as geloofsfamilie, mag Nelspruit Suidse geloofsfamilie, Here, regte voorligteraars wees. Mag ons hierdie jaar die lig so helder laat skyn, Heer, dat die wêreld sal verblind, dat die wêreld sal wil nader kom, te kom kyk soos Moses, wat gaan hier aan? Wat is dit? Hoekom is dit dat die lig nie uitgedoof word nie? Al is daar load shedding of kragonderbrekings of wat ook al? Wat is dit wat hierdie gemeente se lig so helder laat skyn? En as hulle kom, Here, mag U die antwoord wees. En mag hulle ook kies vir U. Daarom bid ons, Here, ons bid vir elke broer en suster, vir elke man, elke vrou, elke seun en dogter. En dat ons vir U sal kies elke dag. En dat ons so sal leef. En dat ons op die nou pad sal bly. En dat ons lig helder sal skyn op die pad. Dat die mense op die verdwaalde, afgedwaalde breedpad dit sal sien. En ook U sal wil volg. Heer, ons bid vir die krag, ons bid vir die leiding. En ons bid en ons vra dat U sal beheer vat.
God se naam alleen. Amen. Lieve geloofsfamilie, ons het ook nou tyd om die Here te dien met ons offergawes. Ons lang vra dat die heergeleiers wat hier is om te help in die inskrywings, dat jylle so lang jylle plekke sal gaan inneem.